Herder Heer, na wie ek soek, ek wil luister, as U roep, wat ek swig, ek val en gly, as U stem verdof in my, voor U Heer, kom word ek stil, buig my hart, en buig my wil. Goeiedag broers en susters, welkom by ons 40 dae in 2024. Ons in Christus, Christus in ons. Ons het nou al by drie thema's stilgestaan. Eerst is gepraat van die drie goue gawes. Die gawe van vryspraak en versoening. Die gawe van ons verbondenheid in Christus, saam met Christus. En laasweek het ons stilgestaan by die gawe van 'n heilige lewe. En nou gaan ons begin stilstaan by wat ons noem die groen gawes. Die gawes waarna ek moet ontvang, maar ek moet ook daarin groei. En die eerste van hierdie gawes waarby ons gaan stilstaan is die gawe van 'n heerlike roeping. Nou, as ons die woord roeping hoor, dan dink ons baie keer net dominee, predikant. Hy het 'n roeping, ek het nie 'n roeping nie. Ek het 'n werk, ek het 'n huis, ek het 'n gesin, ek het nie 'n roeping nie. Wat is hierdie ding van roeping? Hoe definieer ons dit? Aan die een kant kan ons net doodeenvoudig praat van ek roep iemand, of ek word deur iemand geroep. Ons kry reg van die skepping van die aarde af, God wat in die tuin van Eden, na Adam en Eva roep nadat hulle gesondig het. Hy roep die mens om die aarde te bewerk, te bewaar en te bewoon. Ons primêre roeping van God af is om ons na hom toe te trek, om sy kind te word en in sy koninkryk te lewe. Laasweek is ons geroep om heilig te lewe. Ons primêre roeping is dus dit. Ons sekondêre roeping is die goddelike roeping. Hierdie roeping wat ek net van God af ontvang, want hy is die een wat my roep na hom toe. As Genes beskryf dit baie mooi as hy die volgende sê. Roeping is die waarheid dat God ons so beslissend tot homself roep, dat alles wat ons is, alles wat ons doen, en alles wat ons het, belê is in 'n spesiale toewyding, dinamiek en koers, uitgelewe in antwoord op sy oproep en diens. So as Genes wat sê, my alles belê ek in hierdie ding, waartoe God my roep, waarvoor hy my gemaak het, want is hy wat my daartoe roep. Broers en susters, ons roeping begin by 'n ontmoeting met God wat ons roep. Ons roeping begin by ons verbondenheid in Christus. So kom ons luister die volgende paar oomblikke na bekende persone in die Bybel, Saulus, Paulus, se roepingsverhaal en ons hoor bietjie maar hoe het God hierdie man geroep? En eerstens moet ons onsself afvra maar wie was hierdie man wat God geroep het? En ons lees dit in Handelinge 8 en 9 en dan gaan ek ook stilstaan by gedeelte in Galasiërs 1. Ook Saulus het hierdie moord goedgekeur, dis Handelinge 8 vers 1. Nou dit was Stefanus se moord. Hy sê dis reg om hierdie man dood te maak. Daardie nag het daar 'n hewige vervolging van die gemeente in Jerusalem begin. Al die gelowiges, behalwe die apostels, is uitmekaar gejaag en verstrooi oor die gebiede van Judea en Samaria. Godvreesende mense het vir Stefanus begrawe en daar is baie oor hom gerou. Saulus het die kerk probeer uitroei. Hy het van huis tot huis gegaan, mans en vrouens laat uitsleep en hulle in die tronk laat sit. En dan Handelinge 9 ook, die eerste drie verse beskryf ook wie hierdie man is. Tussen het Saulus soos 'n besetene voortgegaan om die volgelinge van die Here met die dood te dreig. Hy het na die hoëpriester toe gegaan en van hom bekendstellingsbriewe aan die sinagoges in Damascus gevra. Met ander woorde, Paulus het gevoel
Dis reg wat hy doen, want hy het toestemming om dit te doen. Sy doel was om al die aanhangers van die leer van die Here wat hy daar kry, mans sowel as vrouens, gevange te neem en na Jerusalem toe te bring. Dis hierdie Saulus. Dis sy agtergrond. En dan, in vers 3 van Handelinge 9, toe hy op reis naby Damaskus kom, het daar skielike lig uit die hemel op hom gestraal. Hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê, met ander woorde, wat gebeur hier? God roep na Saulus. Sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hy het hierdie stem, wat na hom toe gekom het, wat hom geroep het, het hy gehoor. En God het hom blind gemaak, dat hy vir 3 dae blind was. Maar God roep ook 'n besondere persoon, in die naam van Ananias, en hy sê vir Ananias, Ananias, ek roep jou nou, om 'n rol te speel in hierdie ou se lewe. Jy gaan vir hom bid, dat hy weer kan sien. En Ananias sê vir die Here, maar Here, as ek hoor wie hierdie man is, wat hy is, wat hy gedoen het, hoe kan u hom roep? Hoe kan u hom gebruik? Dit kan nie reg wees nie. En dan in vers 15 en 16, dan spel die Here sy roeping. Hoekom gaan hy hierdie man roep? Spel hy dit uit. Hy sê, toe sê die Here vir hom, dis Ananias, gaan daarheen, want ek het hom gekies as my werktuig, om my naam uit te dra onder die heidene nasies en hulle konings en ook onder Israel. Ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet ly. En dan gaan Ananias gaan na Saulus toe en hy bid vir hom en sy oë gaan oop en hy kan weer sien. En dan lees ons hierdie bekende woorde natuurlik in vers 18. Onmiddellik het daar iets so skille van Saulus se oë afgeval en hy kon weer sien. En toe Paulus sien, maar nou kry hy 'n nuwe identiteit, hy's 'n nuwe mens, hy het 'n nuwe perspektief, hy het 'n nuwe visie op die lewe. En God sê vir hom, jy gaan nie meer Saulus wees nie, jy's nou Paulus, jy het 'n roeping op jou lewe. Ek roep jou tot iets spesifiek. En onmiddellik het Paulus geweet dat God hom roep. Hy het vrede in sy hart gehad oor hierdie roeping. En dan lees ons in Galasiërs 1 oor wat Paulus spesifiek sê oor sy roeping. Hy sê byvoorbeeld in vers 11 en 12 sê hy, maar hierdie evangelie wat ek nou gaan moet verkondig, het die mens nie uitgevind nie. Hierdie evangelie wat ek nou gaan moet verkondig, het ek nie van die mens ontvang nie. Ek het dit deur 'n direkte openbaring van God ontvang, want dit is hy wat my geroep het. En vers 15 sê hy hierdie aangrypende woorde. Hy sê, maar God het my al voor my geboorte vir hom afgesonder en hy het my in sy genade geroep. Met ander woorde, hierdie man wat radikaal verander het, besef maar, dit was nog altyd deel van God se plan vir sy lewe en dat hy in genade geroep is. Met ander woorde, hy het nie verdien om deur God geroep te word nie. Dit vat ons terug na ons eerste tema van genade, vryspraak, versoening. Dan sê Paulus, maar ek het dit nie verdien nie, maar hy het my nog steeds geroep. Hy het my nog steeds gekies. En dan lees ons ook in vers 23, want uiteindelik gaan Paulus terug na die mense toe wat hy self seer gemaak het. En hierdie mense sê van hom toe hulle hom sien en sy lewe ervaar, sê hulle die volgende, die man deur wie ons vroeër vervolg is, verkondig nou die geloof wat hy destyds probeer uitroei het. Ons lees dieselfde in Handelinge 9 ook, vers 20 en 21. Met ander woorde, hierdie man het so drasties verander, dat mense kan sien, maar die Here het hierdie man se lewe verander, hy is anders. Dit is in kort Paulus se roepingsverhaal. Dis hierdie man wat onmiddellik weet, God roep hom,
Hy hoor God se roepstem. Hy reageer op God se roepstem in gehoorsaamheid. En hy sê, ek wil nie hierdie roeping volg op grond van my eie idees nie, my eie opvatting nie. Dit moet 100% wees volgens God se wil en ek wil God eer daarin. Nou Pop sê die volgende, hy sê, dit is immers God wat uitnooi, daarom kom in die uitnodiging of roeping ook al die krag van sy helswil tot die geroepenis. 'N krag wat hulle aangryp, soos wat Paulus aangegryp is deur die Here se roeping. Losruk uit hulle gebondenheid uit, uit ons eie selfsug om net te leef vir onsself en nie verander nie. Vrymaak om aan die roeping gevolg te gee, 'n krag wat hulle werklik verlos uit die mag van die duisternis en hulle oorbring na die ryk van Christus. Iets wat ons aangryp. En ek wil miskien in die volgende paar oomblikke my eie roepingsverhaal met u deel en dit ook deel met 'n doel. My roepingsverhaal het half, ek gaan so 'n bietjie uitsny het om uit, maar ek wil begin waar ek gestudeer het op Stellenbosch en in maart 1995 kry ek graad en 3 dae later begin ek as docent werk aan die Universiteit van die Noorde Doer, aan die kant Polokwane of Pietersburg, toe hy toe was. En daar ontmoet ek 'n klomp jong mense wat 'n passie het vir die Here, wat regtig aan die brand is vir die Here. En ek sê, Here, ek het nie dit wat hulle het nie. Ek wil dit graag hê. En in Februarie 1996 maak ek 'n verbintenis met die Here. Hierdie verbintenis wat my verhouding met die Here totaal en al verander, wat my uitkyk ook op die lewe verander. En in 1996 ontmoet ek my vrou ook. En my vrou was al vele kere was sy blootgestel aan sendingwerk. FCE Foundation for Christ-Centered Education, se sendelinge wat op pad Afrika toe was, het baie keer by ons oorgeslaap in Pietersburg. En dan as hulle ry, dan is dit asof jou hart wil saam met hulle gaan, maar dan jy het jou werk, jy het jou sekuriteit, al hierdie vrae wat in jou binneste aangaan. Maar deur hierdie hele proses was die Here ook besig met my. En in so middel 2000 kyk ek 'n video van Rick Godwin, 7 ways to find your purpose in life. En ek kyk hierdie video en ek luister daarna en die Here is besig met my. En ek kyk weer daarna. En ek weet net dat die Here sê nou vir my, hy roep my in voltydse diens saam met hom. Natuurlik is daar hierdie klomp vrae, maar wat nou, hoe nou, waar gaan die inkomste vandaan kom, hoe lyk die pad vorentoe, soos wat God vir Abraham gesê, Abraham, jy gaan jou mense verlaat, jy gaan jou plek verlaat, jy gaan nie. Ek sal vir jou wys hoe lyk hierdie prentjie vorentoe. Maar ek het vrede in my hart gehad, dat die Here roep my, en die Here gaan my en ons op een of ander manier gebruik in April 2001 vertrek ons na Zambië, na Maseiti, na landbouplaas in Luansha in Zambië. En na 10 dae daar, waar tydens ons sending opleiding ontvang, word ons in Tikopo village geplaas as gesin. Hier is ons in 'n village, jy bly in 'n hut, jy slaap op die harde grond, nie op 'n silipasje pirek nie, jy eer die Zambiërse kos, in die aand reën het mure op jou, jou toilet is 'n gat in die grond, jy leef saam met hierdie Zambiërs. En daar in die village, begin ek teen die Here rebelleer, ek is kwaad vir die Here, hoekom die Here ons nou 4000 kilometer laat ry, om so, wil ek amper sê, te suffer in hierdie omstandighede. Maar broers en susters, daar in die village, moes ek 'n besluit maak om te sê, ek gaan nie meer beklei nie. Here, ek gee oor. Nou moet u maar in my hart kom doen, wat u moet doen. En ek het alles vir die Here kom gee, en die Here, en daar in die village, my hart gevat, my lewe totaal en al verander,
van iemand wat nie daar wil wees nie, na iemand wat so liefde gehad het vir die Zambiërs, wat van hit tot hit geloop het, saam met die Zambiërs gesit het, van hulle geleer het, saam met hulle gewerk het. Want dit is wat die Here hier in my binneste kom doen het. Die tyd in Zambië was 'n baie tawwe tyd vir ons as gesin. Ons twee kinders was twee babetjies toe hulle sien toe gaan. Hulle het al twee vier keer malaria gehad. My vrou het twee keer malaria gehad. Ek was self siek van een keer se malaria. Dit was 'n moeilike tyd. Maar broers en susters, daai tyd het my gevorm. Die Here het my gevorm in daai tyd dat ek is waar ek is vandag. Miskien sit jy ook daar en sê nou, maar Johan, ons word nie allemaal gestuur om na die uithoeke van die wêreld te gaan nie, daar ver te gaan nie. Dis reg, dis waar, maar ek hoop jy verstaan my hart in dit alles. En December 2001 bring die Here ons terug Suid-Afrika toe. Hy bring ons terug Jerusalem toe, na Wellington toe. Ek sê, Here, wat nou? Ek weet, dit wat jy begin het, gaan nie klaarmaak. En deur operasie mobilisasie raak ek betrokke by die Andrew Murray sentrum in die gevangenisbediening. Nooit gedink ek sou in die gevangenisse werk nie. Maar van die eerste oomblik wat ek in Mamas by die gevangenis gekom het en tussen hierdie ouens is, het ek vrede in my hart gehad dat dit is waar die Here wil hê ek moet wees. En ek is nou al 22 jaar in die gevangenis waar ek werk saam met hierdie ouens. Dis waar dit begin het en in Junie 2007 word ek aangestel om arbeidsdiening, hierdie bediening aan die werksplek in Wellington te bestuur. In 2009 word ek aangestel om my kollega Frans Wahiman te help in die gemeente. Dis hoe die Here sy pad met my gestap het. Broers en susters, hoekom vertel ek my verhaal? Ek wil hê jy moet besef dat die Here soek nie perfekte, volmaakte mense nie. Hy gebruik 'n ou soos hierdie. Hy gebruik 'n gebroke mens. Frans sê altyd, die Here kan met 'n kromstok 'n reguit hou slaan. Hy gebruik 'n gebroke mens om gebrokenis te bereik en te help. Ons roeping lê juis in ons onvolmaaktheid. Dis waar dit lê. In 1 Korintiërs 12 beskryf Paulus die liggaam van Christus en my en jou deel en bydra in die liggaam van Christus. Hy sê byvoorbeeld in vers 4, daar is 'n verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde Gees wat dit gee. Daar is 'n verskeidenheid van bedieninge, maar dit is dieselfde Here wat die opdrag gee. Hoor jy Paulus wat deur die Here geroep is, wat die opdrag van die Here gekry het, aan elkeen afsonderlik, want hy gee dit aan ons elkeen individueel, word 'n werking van die Gees gegee, tot voordeel van almal. Dit waartoe ek geroep word, is tot voordeel van die mense rondom my. Maar nou, vers 18, maar nou het God die lede, elkeen van hulle afsonderlik in die liggaam gevoeg, soos hy dit wou hê. Vers 31 sê dan, lê julle toe op die beste genadegawe. Die Here het die beste roeping vir jou, vir my. My verhaal is nie jou verhaal nie. Kan ek jou vra daar waar jy is? Weet jy wat God se roeping op jou lewe is en hoe God jou wil gebruik? Waar God wil hê jy moet deelneem, waar God wil hê jy 'n bydrae moet maak, sommer hier in Wellington, hier in Jerusalem. Het jy al geantwoord op God se roepstem? As jy saam met God op pad, op sy missie op pad in Wellington, het jy klarigheid, helderheid oor God se roeping vir jou. Onthou broers en susters, dis God wat ons roep. Ons gaan dit net in verbondenheid en by hom vind. Paulus help ons daarmee. Toe hy sy roeping van die Here ontvang, wat doen hy? Hy gaan praat met die Here daaroor.
Die Here roep vir my en jou ook. Hy sê, kom praat met my. Kom deel jou hart met my. Probeer my hart verstaan. Probeer my hart ook leer, ken. Spandeer tyd in die woord, bere die woord in jou hart. Dan kom jy by daai plek uit waar jy kan sê, ek weet nou. Ek weet waar God wil hê, ek moet wees. Ek weet waar ek 'n bydra moet lewer. Wat doen Paulus ook in sy lewe? Nie onmiddellik nie, maar na 'n tyd. Hy gaan toets hierdie roeping met ander mense. Hy gaan praat met Petrus en Jakobus, juis oor hierdie roeping. Daar's mense wat nie klarigheid het oor hulle roeping nie. As jy nie sekerheid het nie, gaan praat met die Here. Die Here is getrou, hy gaan en hy sal jou wys hoe hy jou wil gebruik op jou unieke manier. Broers en susters, die Here vra net een ding van ons. En dit is ons beskikbaarheid. Paulus het gesê, Here, hier is ek. Hier is ek. Ek kom gee myself. Dis wat Paulus skryf in Romeine 12 vers 1. Gee julle self aan God as lewende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Gee jouself. Moenie wag vir een dag nie. Die Here wil sy skepingsdoel met jou vervul. Hy is geïnteresseerd in jou. Hy wil met jou ontmoet, soos wat hy met my ontmoet het, soos wat hy met 'n Saulus ontmoet het. Hy sê, ek vra na jou, ek benodig jou. Hy sê, volg my en ek sal jou maak. Ek sal jou vorm, ek sal jou toerus. My gees sal jou bemagtig. Moenie bekommerd wees nie. Die vers wat ek net ook gelees het, Galasiërs 1 vers 15. Maar God het my al voor my geboorte vir hom afgesonder en hy het my in sy genade geroep. As Christene het ons 'n unieke roeping en doel in hierdie wêreld. En dit is om Jesus Christus se lig elke dag te laat skyn, om sy liefde en genade te gaan uitleef, dat mense sien daar is iets soos liefde, daar is iets soos genade. Roeping beteken om diensbaar te wees. Roeping beteken om in Jesus Christus se voetspore te volg, om sy hande en voete op hierdie aarde te wees. Om sy liefde, hoop en verlossing te deel met die wêreld daar buite. En ons Genesis sê weer ook, hy sê, roeping self is die uitgangspunt van ons Christelike bestaan. Roeping beteken dat elkeen oral en in alles sy of haar sekondêre roepinge vervul in antwoord tot God se primêre roeping. Vir Luther, die boer en die handelaar, vir ons, die besigheidspersoon, die onderwyser, die fabriekswerker en die televisie-ankeraanbieder, kan God se werk doen. Of mislik om dit te doen, net soveel soos die predikant of sendeling. In Lukas 7 kry ons hierdie beeld waar Jesus en die kinders op die markplein is en hy nooi die mense, kom dans saam. Kom dans saam in my wêreld, kom wees deel van my wêreld. Broers en susters, waar roep die Here jou om saam met hom te dans? Is dit in die werksplek? Daar waar jy elke dag is, is dit saam met die siekes, om mense te gaan vertroos, te bemoedig. Is dit saam met die haweloses? Is dit saam met kinders wat ouerloos is? Is dit saam met babas wat by geboorte weggegee is? Is dit om 'n bidder te wees? Is dit om mense in krisisse by te staan? Waartoe roep die Here vir jou? Met God se roeping en visie in ons lewe, is daar net een ding wat die Here van ons vra. Hy sê, werk net. En ek sal alles laat werk. Ek sal jou bemagtig, toerus,
sal jou die krag, die wysheid en die middele gee om dit te doen. Fokus jy net op wat jy moet doen. Moenie bekommerd wees of jy dit gaan regkry nie en of jy daarin gaan slaag nie. Ek gaan die pad saam met jou stap. Weerens die Here soek net twee goed van my en jou. Gehoorsaamheid en beskikbaarheid. Dis al wat die Here van my en jou vra. Hy sê ook, wanneer ons hierdie roeping, of het nou klein of groot is, as ek dit omarm, dan bring dit my 'n plek waar ek ware vreugde en ware vervulling in die lewe beleef. Dit bring my by 'n plek waar ek 'n doel het in die lewe wat groter is as myself. Dit bring my by 'n plek waar dit 'n heerlike roeping in my lewe is. En broers en susters, ek kan getuig uit my eie lewe uit. My betrokkenheid in die gemeente is 'n vreugde om by mense te kan wees, deel te wees van mense se lewens. My betrokkenheid in die besighede deur arbeidsdiening, dis 'n vreugde, dis 'n heerlike roeping om in die gevangenis betrokke te wees, om by G-Welcher te betrokke te wees. Dis 'n heerlike roeping vir my. Die Here het 'n heerlike roeping vir jou ook. Net daar waar jy is. D.J. Miller, Dominee Nadia Miller van Simondium Familiekerk, sê die volgende: ek voel slegs voltooid wanneer ek in sy skadu, dis die Here se skadu, beweeg en met sy dinge besig is. En dan sê sy vrou, Nadia, sy sê, as ek nie die Here dien nie, wat bly oor? Net ek self? En dan sê sy, dis nie genoeg nie. As ek nie die Here dien nie, wat bly oor? Net ek self? Dit is nie genoeg nie. Broers en susters, mag ons luister na God se roepstem. Mag ons Jesus se roepstem volg. En mag ons die waarde van roeping in ons lewe ervaar en beleef. Mag ons deur ons roeping die wêreld waarin ons elke dag beleef, 'n beter plek maak deur in Jesus se voetspore te volg. Roeping is nie net 'n plig nie. Dis 'n voorreg, dis 'n vreugde, dis 'n seën. En dit word die heeltyd gelei deur die ewige teenwoordigheid van ons Here. Kom ons word net vir 'n oomblik stil, dan lei ek vir ons 'n gebed. Here, gee ons die moed en die krag om ons roeping as Christene na te volg. Help ons om U lief te hê met ons hele hart, siel en verstand en om ons naaste lief te hê soos onsself. Gee ons 'n dienende hart en 'n vasberadenheid om vir vrede en geregtigheid te werk. Maak ons getroue getuies van U liefde en U waarheid. Amen. Broers en susters, volgende week gaan ons stil staan by ons volgende groen gawe, en dis die gawe van 'n geloofsfamilie. Ek wil u uitstuur met die bekende woorde en woorde wat altyd by my bly van Josua 1 vers 9. Hy sê: ek self gee jou die opdrag. Wees sterk. Wees vasberade. Moenie skrik nie. Moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Amen.